Opskoppers, is Dikus van de Merwe hier. Volgende op Opskop gaan het alles dier die mikke wees met Nicholas Lou. Ons praat oor spoed en karre en die lewe op die langpad. Nicholas vertel ook oor sy niet gevonden liefde vir tuinmaak. Opskop met Nicholas Lou en natuurlijk met my, Dikus van de Merwe. Opskop, moet om je missie, Opskop. Koop rapport vir die nietste vermaak en Opskop nuus.